Het is nu nummer 6 kruif. Ja, en het is nu bij nummer 6. Okay. Dit is bij die koffietafel. Ja. Oké. Wat zijn nummer 6? Zoek een boxie, eet mij. Lees eerst. Okay, kom eens gaan, kom eens gaan. Kom, volg ons. Wat is die boxie? Boxie, zoek het. Is die daar niet? Wat is die boxie? Oh, is die boxie? Oh, wat is dit? Ik ken het! Weet je? Oh! Eet mij! Oké. Nee, ik het niet zo te proberen. Wat? Oef. Ik probeer het zeker door te doen. Wat? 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 Laat jou lewe aan die Here oor en vertrou op hom. Hy sal sorg. Die chocolate is kom. Vas lekker. Oh ja, is die chocolate so. Maar ons moenie ons vreugde vind in die wêreld se goed nie, want die wêreld se vreugde raak op. Ons moet ons vreugde vind in die Here. Dis baie mooi gesê. Nie so vers. Spreuke 4 vers 23. Ek sal het vir jou dan lees. Ok, Spreuke 4 vers 23 sê, wees vooral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Weet jy dan, aan wat hy wil? Wat? Filippense 4 vers 4 sê, vir by jou en die Heer. Hey! Filippense 4 vers 4 sê, vir by jou en die Heer. Ja, stil die kaart!